jou Thea en ek is 10 jaar oud. Naam van jou school en graad? Erika Primaire School, graad 4. Van watter ouderdom neem jy in drama deel? 9 jaar oud, dan Villa was my eerste drama stuk. Ek kon dit nie glo nie, want dit het gevoel soos 'n drama baie geword het. Hoe lank het jy geskiet en waar speel die film af? Ek was vir 2 weke op stel en ons het die movie geskiet in Unendale en ek was baie trots op myself en baie gelukkig. Ek was gelukkig om myself op 'n groot skerm te sien. My mama het pas lelik met my. When the soul leaves the body, does it always hurt? I didn't say he was. I just asked him if it always has to hurt. No, I'm not. I just want to know what it feels like when your soul enters Barzakh.